Hy en ons is lank as vir julle gesien. Kyk vir baba, baba is so groot. Ja, joh, dis sy pa se kind. Jy kan sien aan die kind se hande. Hy is sy pa se kind. Nee. Ons het net so lank as ek al gesien en sy was gister getroud. Ja, julle, ons was 4 maande in 'n verhouding. 2 maande later toe trou ons. Ja, want ek doen alles mos haastig en vinnig. Jy sien mos dis 'n vinnige man. Ja, ons Wanneer trou jy? Nee man, wat se goed praat jy hier van trougoed? Solank ek vir my kind kan neppies koop, ek worry nie. Ek is skaars reg te werk om nou ons huis se dak of die elektrisiteit te betaal. Nee tog. Nee my broer, jy kan nie so praat nie. Jy en Shannon is so lank in 'n verhouding. Julle het even 'n kind saam. Jy begin net dink aan trou. Jy, laat ek vir jou nou 'n ding sê. Ek wil nie trou nie. Ek gaan nie trou nie. Ek en jy weet, jy het daai man gemanipuleer om met jou te trou. Jy sal van kleins af so om agter die manne se karre aan te hardloop net vir hulle se geld. So moenie vir my kom vertel van trou kakkie. Ek wil nie trou nie. Ek sal nooit trou nie. Baby, hoe kan jy wel so praat? En julle maak die kind wakker. En anyway, nee, as jy so praat, dan wil ek glad nie getroud wees met jou nie. Van hoor hoe klink jy oor troue. Is jy nie vrede nie, ha? Is jy nie vrede nie? Ek moet karre hijack, mense roof om vir jou en my kind 'n living te gee. En jy kom praat van troue. Ek wil mos nie trou nie, man. Relax julle. Gepraat van hijack en mense roof. Ek het 'n plan. Wat is plan? Ek wil hê julle moet my help. Ja, met wat? Julle moet my help om my man dood te maak. Wat, jou man dood te maak? Ja. Ja, jong. Ek hou hoeka nie van hy stuk ding nie. Ek hou nie van hom nie. Die ding is, daar's 'n 2 miljoen life cover. 'n 2 miljoen. Ja. 'n 2 miljoen. Ja. Hey, jong. Kyk, hier alles gaan na my toe kom. Maar ons kort iemand wat ons kan help. Julle, wag. Jy kan nie nog dit doen nie. Ons het 'n kind saam. Jy kan nie tronk toe gaan nie. Die gerovery en die hijackery is slat te veel. Nou wil jy seker nog tronk toe gaan. Hou jou mond. Hou net jou mond. Dis al. Hou net jou mond. Jy wil mos trou. Hier is die 2 miljoen nou om te trou. Tannie, is jy mos getrou? Ja. Julle gaan nie weer sukkel, julle kan trou, julle kan alles doen wat julle wil. Dis nou die plan. Ek het niks om te verloor nie. Ons het hier 'n kind saam, nie, so ons gaan die ding fyn beplan. Ek het nie 'n goeie gevoel oor die saakie, man. Moenie worry nie, ek sal weer. Ja. Hi, Shannon. Hoe gaan dit? Ja. Lang is nie jou gesien nie. Ja. Yes, like my baba is nog groot hier. Baie. Hallo baba. Yes, waar. Skat. Ek het nog iets gekom kry hierso. Maar ek moet weer terug gaan werk. Is Is reg. eintlik haastig. Ons gaan mooi gaan doodmaak. Ons gaan die man nou doodmaak. Ja, nee. Ons maak die man nou. Een keer dood, man. Nie op die manier nie. Ons moet iemand anders kry wat dit kan doen. As ons dit self doen, dan gaan ons tronk toe, dan kan ons nie die geld kry nie. Ek soek nou daai 2 miljoen. Nie later, ek soek dit nou. Nou. Relax, relax. Moenie vir my vertel van relaxie. Ek soek hy 2 miljoen nou. Wat? Vir my dood nou oor 'n 2 miljoen rand. Staan in my pad of ek maak vir jou ook vrek. Baby! Ah! Hoe kan jy dit vir doen? Is klaar vir my. Klaar vir my man is dood. Hy Dit is was dood. nie moeite werd nie. 2 miljoen in ons sakke. 2 miljoen in ons sakke. Daar is